Goedemorgen, het is vrijdagochtend 30 september 2022, alweer die einde van de maand. En ik groet jullie allemaal hartelijk hier vanaf die wallen van die groot rivier. En allemaal van ons is maar baie degelijk bewust van die beerdkracht wat steeds voortwoed. Voor een baie kort tijdperk hier bij 3 rond stilgestaan het en weer heidiglik opgegradeer is na deurlopend beerdkracht fase 4 toe. Nou, ek het net maandag het ek gewaarsku dat ons verhoogde beerdkracht kan verwag as gevolg van die feit dat die dieselturbines in Mosselbaai nie genoegsame brandstof het nie. En heidiglik sien ons dat daar is nie as gevolg van die weer is die brandstof nog nie ontskeep nie en wag hulle vir beter weer. Dit veroorsaak vertragings en intussen ry hulle baie diesel aan met voertuie, met trokke, dieseltrokke en dit verduidelik dan ook hoekom verskaffers waarsku dat diesel in die binneland tydelik baie skaars kan raak. Vooral waar dit kom by boere wat groot hoeveelhede diesel benodig om hulle werk te kan doen en dan uiteindelik so ook bydra tot voedselvoorsiening kan maak. Maar nou weet ons dat daar was ook vergaderings gehou die afgelope week, daar is nou dreigemente en sprake van dat die hele Eskom raad afgedank gaan word of vervang gaan word en dat selfs André de Ruyter se kop in die slag kan bly. Maar toe merk ek nou nog ook op, hulle praat nou al van beerdkracht fase 8, of althans tot beerdfase 8, is eindelijk die enigste beerdkracht fase, dis die laaste fase. Nou, André de Ruyter het toe nou op een stadium gepraat oor die beperkings wat op die steenkoolstasies gelê word ten opsigte van lugsuiwerheid en sal hulle waarskynlik, indien hulle dit moet afskakel as gevolg van lugbesoedeling, hulle verder 16.000 megawatt sal verloor. En dat Suid-Afrika dan in 'n fase 15 beerdkrag sal verkeer. Nou, ek het nie mooi verstaan waar die fase 15 beerdkrag vandaan kom nie, en bykie onderzoek gaan instel, en met 'n goeie vriend en kenner op hierdie gebied gesels, en hy het vir my gesê, wanneer dit by daardie tyd kom, gaan hulle hele provinsies se krag eenvoudig afskakel, net om die grid te probeer, die netwerk te probeer red. So dit gaan dan 'n kwestie wees van skakel groot gebiede af, heel provinsies, selfs 2 provinsies, net om die netwerk staande te hou. Nou as ons kyk hoe ongemaklik beerdkrag althans is, dan wil ek nie weet hoe gaan dit wees as ons in fase 8 ingaan nie. Daar is geen verdere fases nie, nie beplan nie, of nie uitgelê nie. Maar as dit daarna gaan, na fase 8 kom, dan sit ons met 'n groot probleem en dan kan daar enige oomblik baie groot probleme ontstaan. Nou, hulle sê as die herts, en ek het daar ook gepraat verlede week, as die herts onder 47.5 gaan, dan gaan die netwerk uitskop, elke kragstasie om homself te beskerm, en ons die herts sal tot daar val, wanneer ons by 'n opwekkingsvermoë van slegs 20.000 megawatt kom. Dis baie min, dis hoë beerdkracht. Dan is daar net nodig vir een verdere eenheid om uit te skop, en dan is dit soos 'n domino effect wat hierdie kragstasies val. Maar, ek dink, baie van ons is al heel deur mekaar rondom die kragsituasie in Suid-Afrika, en dis maar net een van die groot bedreigings wat ons in die gesig staar. En ek kan nie anders as om te dink aan die dae in die Bosoorlog, toe ons een nag 'n operasie uitgevoer het, ons te hinderlaag gaan lê,
daar ver noord van Mupase wereld in Angola. En ons het laatmiddag ingevlieg, eindelijk net na die son gesak het, so met skemer aan, het ons ingevlieg met die Oryx helikopters en twee van hulle om ons span te gaan aflaai en ons te hinderlaag gaan lê op een verbindingsroute tussen twee FAPLA basisse. Maar hulle het ons op een manier opgetel, het hulle hierdie helikopters gesien en hulle het vermoed in watte area ons hierdie hinderlaag gaan lê. En ons het skaars die posities van die hinderlaag ingeneem, toe hoor ons die dreuning van swaar voertuie. En hoor ons hoe hulle stop, en die volgende blik hoor jy hoe val die bomme in die pyp af, en dan hoe hulle in die pyp afval, hoe hy ontplof, hoe hy dan uitskiet, en nou sê in die lig, en dan hoor jy die 122 mm vierpyl lanceerders, of die sogenaamde Stalin Orel, wat ons later gekopieer het, ook genoem die manneke cheetah of rooi oe in die meer algemene taal. En dan, wanneer jy die fluit geluid van die vierpyl hoor, dan moet jy weet, hy is eindelijk oor jou. Dan is jy redelijk veilig. En dan het die bomme, die mortierbomme in die lig, het jy afgegaan, jy het geduldig gewacht totdat jy die ontploffing hoor, daar waar die bomme die grond getref het, die 82 mm bomme, mortierbomme. En dan het ons opgespring en het ons verder weg beweeg, al verder weg van die politie positie waar ons was, die hinderlaag positie, want hulle het toen nou duidelijk vermoed, hulle het min of meer een idee, een aanduiding van waar ons is. So dan beweeg ons vir 10 minute in een sekere richting, dan verander ons van koers in een ander richting, en die heel tyd beweeg jy so, maar elke keer hoor jy, daar kom die swaar voertuie, jy hoor die bomme in die pype val, en jy hoor die manneke cheetahs, of die rooi oe dan. Nou, as ek aan Eskom dink, dan dink ek nou aan daardie daar. Jy weet, daai bom, daai projectiel, moet die grond tref. Maar jy weet nie precies, waar gaan hy die grond tref nie, jy weet ook nie precies, wanneer gaan hy die grond tref nie. So wanneer hy in die lug is, dan neem jy dekking in, jy lê plat, en jy wacht vir die ontploffing, en as die ontploffing plaasgevind het, dan spring jy op, en dan suiker jy weer aan in een richting, om uit die vuurlyn te probeer uitkom. Nou hulle het vir ons vir die hele nacht so gejaag, dan sit, jy hoor die bomme in die pype val, jy hoor die 122 mm oorkom, so hulle het die hele tyd boe oor ons geskiet, so ons was eindelijk nader aan hulle posities, as wat hulle self besef het, waar ons is. En vir daai nacht, wat ons die hele tyd moet beweeg, moet ontwijk van hierdie bestoking af, en ons het later daan geslaag, hier in die omgeving van 3 oggend, was ons onder hulle vuurlyne uit, en kon ons wegbeweeg na een posisie, waar die Oryx helikopters ons die volgende ochend weer kom oplaai het. Maar die onzekerheid, wanneer jy die bomme in die pyp hoor val, totdat hy die grond tref. Nou dit is amper hoe ek en ek glo baie van julle voel oor Eskom. Ons sien die fases beerdkrag toeneem. Ons besef die gevare ten opsigte en wat kan dit beteken, maar ons weet nie wanneer en precies waar gaan dit gebeur nie. So net soos ons maar moes dekking neem en wacht vir die bomme om te ontplof, voel ek, dis nou amper een tyd om dekking te neem, want dis asof Eskom klaar afgeskiet het, hy is nou in die lig, hy trek, hy gaan een of ander tyd die grond tref, ons weet net nie precies waar en precies wanneer die laaste opwekkingseenheid gaan uitskop,
wat ons oor die afgrond gaan stuur nie. Nou, ek glo dat elkeen van ons het 'n reg om voor te berei en gereed te maak, want indien dit gebeur, indien daai bom die grond tref, naby ons, beteken dit ons was nie gereed vir hom nie. Dan kan ons seer kry. As ons nie voorbereid is vir wat moontlik kan gebeur na 'n Eskom ineenstorting nie, stel ons onsself geweldig bloot. Daarom is dit nodig dat ons moet kennis dra, dat ons moet bewus wees en dat ons moet voorberei, dat ons gereed moet wees vir wanneer dit gebeur. Ons weet nie wanneer hy die grond gaan tref nie, maar ons weet, hy is reeds in die lig. Een of ander tyd, in die volgende klompie minute, moet hy die grond tref. Bomgewys. As ons praat van andersins, van Eskom, tydskaal is nou so 'n bietjie anders daar. Maar een of ander tyd, nie ver nie, gaan hy die grond tref. En hoe goed ons daarvoor voorbereid is, hang af van hoe bereid is ons om na raad te luister en advies te raad te neem en te aanvaar dat wanneer dit gebeur, gaan daar nie sommer weer krag in Suid-Afrika beskikbaar kom nie. Ons sal alles moet hardloop van dieselgenerators, sonkrag, windkrag, maar dit gaan nie landwyd wees nie, dit gaan lokaal wees. So as jy sonderstelsel het, great, as jy nie het nie, kry 'n generator, want dit gaan nodig wees. So ons moet die hele tyd onsself voorbereid hou, en dis hoekom ek sê, wanneer dit gebeur het, is ons in geweld in. Want dan gaan die massas baie ongelukkig raak. Ons sien klaar hoeveel ongelukkigheid is daar oor die feit dat daar beerdkrag is. Hoeveel ongelukkigheid is daar oor hierdie kragonderbrekings wat ons dagliks nou in die gesig moet staar. En daar is geen teken op enige verbetering nie. Pleks dat hulle fokus om die ligte aan te hou, fokus hulle nou al op lugsuiwerheid en dit kan beteken dat van die eenhede afgeskakel moet word wat ons oor die afgrond kan druk. En dan by 'n sogenaamde fase 15 uit te kom wat basies beteken hele provinsies word op 'n slag afgeskakel, selfs 2 provinsies, 3, net om 'n soort van 'n netwerk staande te hou. Weer eens, as ons 20.000 megawatt verloor het en nog een eenheid skop uit, dan is dit verby. Mense, soos ek terugdink aan die dae van die Bosoorlog, soos daai bom in die lug hang, so hang Eskom nou bokant ons. En is 'n kwessie van waar gaan hy die grond tref en wanneer gaan hy die grond tref? En gaan ons veilig wees in die proses of gaan ons ondergaan in die proses? Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en dis naweek van vanmiddag af en geniet die naweek en ek praat weer met julle almal maandagoggend en hopelik sal ek julle dan 'n goeie opdatering kan gee van wat is die situasie internasionaal teenoor plaaslik. Mooi loop.